Hallo en welkom hier so by Farmspace. Ons is hier by BED's Industrial and Technology Expo. Ek is hier by Sparex. Ek praat met Dion, hy gaan my meer vertel, nee. Okay, eerste ding is, jy moet hier uitkom, nee. Jy is hier by die Volkswagen handelaar. As jy enigstens in die omgeving is, maak seker dat jy uitkom. En dan chat ons 'n bietjie. Hydraulic toplink, as jy hydraulic toplink so. Ons vat hom. Ons is hier. Right. Ek moet hom net so vinnig steel, ek is nou hier by Dion, hoe lyk dit? Tjubo, lekker nie, man. Nee, wat, rustig, die dinge hardklip. Mooi, man, lekker in Klaarsdorp. Ja, baie, nee, sê hulle betuins roep om klatsdrop, nee. Dat is van persoon op hierdie N12 afgaan. Net soos jy daar sê. Luister een bykie, Sparex, net so baie vinnig, nee, voordat by hierdie lekker oukie daar op die tafel kom. Sê my net so vinnig, wat doen julle precies? Right, so ons vervaardig trekkeronderdele, verskaf trekkeronderdele en 'n groot reeks van bybehore. Alles in die trekker en om die trekker. En ja. Jy weet as jy kan kyk, daar's net die Massey boek, nee. En dis net die Heritage reeks. Jy kan net die Heritage reeks ja. Op die Massey boek. Okay, Raj, jy kan iemand laat doodslaan met hierdie oukie. Julle maak nog telefoonboeke, nee. Ja, die Massey Heritage reeks approved deur Massey Ferguson homself, Sparex. Ons is maar bekend vir die kwaliteit op die parte. Uitstekend, nee. Okay. En julle het dit klop ander goed as ons nou daarby kom. Nee, ja. Maar hier lê 'n oulike meneertjie hier op die tafel. Hydraulic toplink, nee. Maar enige ou wat nou al gesukkel het met daai toplink wat jy vergeet het om 'n bietjie spookpis te spuit en al daai lekker nommers. Daar is jou antwoord, nee. Absoluut, ja. Julle sal sien CBM, jou trekker kom uit met 'n CBM produk. Ons verskaf jou ook 'n CBM produk. Kategorieë van 2, 3 en 4, so jou groot en swaar diens. Wat beteken die CBM dan? CBM is maar die produk waar jou trekker mee uitkom. So dis die original top. Ja, dis 'n brand. Daar leer ek iets. Korrek. Ja, so jou trekker kom met 'n CBM brand uit, so ons verskaf jou ook dieselfde brand. Dan vir jou die hidroliese toplink. Ons het ook baie gewone jou manual toplinks, soos ons hom ken. Maar ja, hidrolies altyd lekker, wen bietjie werk. As jy nou lus is vir daai. daar sy. Dat jy hom deurtrek. Jy het ook nie altyd 'n handlanger nodig met hierdie nie. As jy kyk na die hoeksisteem, lekker optel, gebruik jou liewers. Maar jy weet, ek dink ook sommer net, kom ons vat 'n hoespedis byvoorbeeld, nee. Baie keer, dis net as jy van een land na ander land toe gaan, die grond verskil en jy wil jy hom dalk 'n bietjie meer aggressief of 'n bietjie minder aggressief. En dan is dit sommer net die druk van 'n bietjie op die lever, die mout en dan daar gaan. Daar's nie 'n stop van die hele metode nie. Handlanger moet uitklim of iemand moet uitklim nie. Nee, definitief. Ja, die handlanger is gewoonlik jy. Nee, dit is jy. Maar sê gou vir my, okay, en dan watse verskillende toplinks kryk, dan kryk om verskillende sterktes of wat die werk is. So waarna jy kyk is gewoonlik waarmee vastmaak, aan die trekker se kant en dan ook aan die implement se kant. Ja. So ja, het jy 'n hoek, het jy 'n nakkel soos hierdie byvoorbeeld, het jy 'n bal op die einde, het jy twee balle of het jy dalk wel die hoeksisteem. So die soort van komponente sal ons jou vra en jy kan wel inloer. As jy geliks vooraf wil kyk, jy kan sparex.com toe gaan, Google net Sparex, ons is daar. Kyk jy kan hom sommer online kry. Jy kan hom online bestel. Dis baie cool. Nee, want of ek kan na my plaaslike Bolt Engineering toe gaan, hulle sal hom ook. Bolt Engineering het goeie sinergie saam met hulle, so as jy Bolt Engineering ken in jou area, absoluut kontak hulle direk, hulle kan ook vir jou help. Okay, en dan kry jy hom in verskillende sterktes, meaning laat jy nou swaar, heavy duty of light duty of Korrek, ja. So ons gaan kyk na die boor van hom. Dis maar gewoonlik die gewig wat hy kan vat. So ons het 'n paar keuses op hulle, weet bietjie dunner, bietjie groter en dan soos ek gesê het aan die verskillende ends wat maar die belangrikste is. So as jy wil weet wat se toplink om te kry, die maklikste is om altyd jou tube lengte. So as jy miskien nog op 'n manual werk, kyk jy wat is jou tube lengte en wat is die ends wat jy gebruik. Daar gaan ons vir ons 'n idee gee van wat jy nodig het. Obviously ook kilowatt is baie belangrik hier. Mense mishandel 'n toplink deesdae. Ja ja. Hulle mishandel vir hom. So baie van die implemente raak bietjie swaarder. Jou trekker het miskien met 'n gewone toplink aangekom. Maar ja, kyk gerus daarna. Goed om na die hidroliese te beweeg. Hy kan bietjie meer werksverrigting hanteer ook. Okay. Maar nou, dis nou as ek hom klaar het, nou het ek hom nie. Ek het een van hierdie toplinks. Een van die gewone manuals. Okay, hoe weet ek wat se toplink kort ek dan? Right, so weer eens, ons kyk na die tube lengte van die toplink. Yes. Ons kyk hoe hy vasmaak. Daarvolgens kan ons vaststel wat jy nodig het en wat jou behoefte is. Jy moet my nou verduidelik hier, né? Daar's my toplink, né?
Ek moet hem nou voorzichtig wees, want anders kan hij dalk een laptop in die hek duik as ek hom nou mooi neersit. Ek het hom hier so. Daar is my toplink knip, wat ek nou heidiglik op my trekker het. Hoe kom ek nou van daar af by daai ene uit? Jy sê dit het te doen met die tube lengte, maar hoe meet ek, hoe wat maak? So, jou tube lengte gaan vir my idee gee van wat jou werksverrigting tussen jou trekker en jou implement. Ja. Vandaar gaan ons vaststel wat is die kilowatt trekker het jy en hoe swaar is jou implemente. Dan gaan ons kyk na die boer size van hierdie toplink om vir jou is wel nie beter om 'n bietjie sterker dingetjie te vat om 'n ding te mishandel, jy weet. Ja. So ons sal dit vir jou kan vaststel. As jy self wil vaststel, baie maklik, meet jou toplink, kyk na jou ende. Gelukkig die Sparex webwerf is so maklik, jy kan kies daar wat hoe lyk jou trekker en hoe lyk jou implement en ja, as jy nie seker is nie, kontak vir Sparex direk of anders na jou naaste trekkerhandelaar. Of dan Bolt Engineering kwees en ek gees al met hulle. Uitstekend. Leon, dankie baie. Baie dankie Toep, mooi dag vir jou. Right, dankie baie. So, dit is hier by Bolt Engineering se Technology and Industrial Tech Expo, of anders daarom, Industrial and Technology. Ok, so as jy hydraulic toplink soek, dan weet jy waar om hom te kry en dan weet jy ook sommer hoe. Alles gaan oor die tube, nee. Nie die tube nie, die tube. Dit is hier van Farmspace af. Tot volgende keer. Groete.